Lemoenvlei maatjies, baie welkom by vandag se lesie. Vandag gaan ons leer hoe patrone werk. Weet een van julle watter vorm die eerste prentjie is? Dit is 'n sirkel. Weet jy watter kleur dit is? Ja, dit is rooi. Ons gaan 'n patroon maak. Kan julle sien dat daar 'n sirkel is? Dan is daar 'n driehoek. Dan is daar weer 'n sirkel en 'n driehoek. So watter prentjie sal volgende kom om die patroon te voltooi? Uitstekend. Die volgende prentjie is 'n sirkel. Daarna gaan daar 'n driehoek kom. Weet julle wat die laaste prentjie sal wees? Baie mooi. Dit sal 'n sirkel wees. Kom ons kyk na die volgende patroon. Nou is daar twee sirkels en 'n driehoek. Twee sirkels en 'n driehoek. So wat sal volg? Wat kom volgende? Is dit hoe jou patroon gelyk het? As jy dit reg gekry het, baie mooi. As jy nog nie dit reg kry nie, moenie bekommerd wees nie. Daar is nog baie tyd vir oefen. Watter vorm is die blou vormpie? Dit is 'n vierkant. Onthou julle die geheimpie oor 'n vierkant? 'n Vierkant het vier gelyke sye. Kom ons voltooi die patroontjie. Sirkel, driehoek, vierkant. Sirkel, driehoek, vierkant. So nou gaan daar 'n sirkel kom. Dan is daar 'n driehoek en 'n vierkant. Baie mooi maatjies. Kyk die opwindende patroon. Daar is 'n pandabeertjie en 'n perd. 'n Pandabeertjie en 'n perd. So wat kom volgende? 'n Pandabeertjie en 'n perd. Weer 'n pandabeertjie en 'n perd. Kan julle sien dat die patroontjie herhaal? Nou is daar 'n pandabeertjie en twee perde. Dan gaan daar 'n pandabeertjie en twee perde kom. 'n Pandabeertjie en die laaste een is 'n perd. Watter dier is die geel dier? Koning leeu. Koning leeu is ook in die patroon. Weet julle watter diertjie volgende kom? 'n Perdjie en dan koning leeu. En die laaste paar voorwerpe is 'n pandabeertjie en 'n perd. Is dit hoe jou patroontjie gelyk het? As jy dit nog nie reg kry nie, onthou om nie te bekommer nie. Hier is 'n paar voorbeelde van voorwerpe wat jy kan gebruik om jou eie patrone te maak. Jy kan byvoorbeeld 'n patroon maak met 'n ballon en 'n kat. 'n Ballon en 'n kat. Maatjies, dit is die einde van vandag se lesie. Onthou om te subscribe en die video 'n thumbs up te gee. Ek kan nie wag om julle te sien vir die volgende lesie nie. Tata!